In die hartjie van Potchefstroom staan ons nou voor Aardklop van Pikkie FM 93.6. Meer as net radio. As jy nie weet wat hier aangaan nie, in die hartjie van Potchefstroom staan ons nou voor Aardklop van Pikkie FM 93.6. Meer as net radio. As jy nie weet wat hier aangaan nie, dis dag 1. Kom ons gaan kyk. Op die grond waar lief Geen beter manier om 'n warm dag soos vandag, Aardklopdag nommer 1 af te skop as met 'n bier, maar kom ons kyk gou eers vinnig wat gaan in studio aan. Hallo Owen, ek sien in studio saam met Margit. Ja, dis ek, Margit, hierso in 'n kuier hierso by Pik FM 93.6 en ek is hier by die Potch by Aardklopfees met Davidula en Lavinia. Lekker. Bly geskakel op Pik FM. Hier's nog baie wat jou kant toe kom. Ons begin hierdie biertuin experience af met drie manne. Stel jou af voor asseblief. Hallo, my naam is JD van Wyk en ek hou van bier. Hallo, my naam is Pieter Kok en ek is die liefste vir bier. En ons het dit goed gedink om 'n bier down kompetisie te hou. So kom ons kyk hoe vaar dit. 3 2 1. Rigting was op. Eerste wenner van jou bier down kompetisie. As jy nog nie by Aardklop is nie, is dit nou die tyd om hier uit te kom. Hy op Aardklop gaan ons van bier down kompetisies terug na Pik FM toe. Ons kyk wat gaan in studio aan. Owen, dis Renée van Westhuizen hierso. Ek is hierso saam met Antoinette Lou en ons het nou 'n bietjie gesels oor haar produksie Amper Vrystaat hier by Aardklop. So ja, Antoinette, wat dink jy van Pik FM? Pik FM 93.6. Ja! Love it. Woehoe! Awesome. Ons gaan nou sjokolade en rooi wyn vat. Woo! Aardklop. In die hartjie van die biertuin sit ons nou by die gerookte haas wat jy kan sien. En saam met die eienaar is daar haas op die grond. Gerookte vleeshaas. Ek het net gedink ek is steak, maar steak is bietjie boring, die woord steak. So ek het dan gedink, okay, vleeshaas speel rond met die naam vleeshaas. Dis gerookte vleeshaas met bietjie stronkie en roosmaryntakke. So toe skien ek, kom ons speel rond en ek kom toe op die woord die gerookte haas. Baie mense het die misinterpretasie van okay, dit is haasvleis. Dit is nie haasvleis nie. Daai keer as die bier bietjie te veel raak hier in die biertuin, maak gerus 'n draai by die gerookte haas. Hey, dis Pik FM en daai masjien daar agter. Ja, daar's hy. Edwin, hoe is Aardklop? Aardklop is amazing. Julle moet Cock and Bull kom kyk. Dit is amazing. Julle is awesome. Totdat die reën jou sal oorval, totdat die son skyn en die blare Middel van Aardklop kry jy 'n stalletjie wat uitblink. Skoonhatie is mampoer, witblits, al daai lekker dinge en ons praat hier met die eienaar oom Boet. Sê vir ons, waar kom jy daar vandaan? Bonati is lekker in Tswana. En dis maar Schoeman lekker. Skoon lekker. Ja. Daai het jy as jy 'n shot mampoer wil kry, is hierdie die enigste, die beste plek in Potchefstroom op jou Aardklop gronde. Jy beter hier uitkom. Kom ons kyk bietjie wat gaan aan in studio. Hallo, ek is Jana Strydom. Ons is hier by Aardklop. Ek speel in Die Vrou uit die See. Kom vang ons by die Sanlam Auditorium môre 9uur, Donderdag 2uur en Vrydag 9uur. Nou in Boetskoeman het ons bietjie nou hier in 'n hoek vasgedruk. Dis tyd om mampoer te proe. Ons gaan nou maar kyk hoe dit gaan. Op jou kinders neer sal daal. Ja, op jou kinders neer sal daal. Van mampoer proe tot lekker musiek. Ons is nou voor die ATKV verhoog. Baie lekker musiek aan die gang. Maar is baie talent hierso, maar kom ons kyk wat gaan bietjie in studio aan. Ek die, wat gaan ek doen? Want die sang wil my nie los nie, los of versoen. Hallo Morrels. Vang Anna nou noot hier in die studio. Ek kan nie wag om jou te sien nie. Mooi wyn stemmetjie. Nou as jy deur die stalletjies loop, dan is daar een shop wat baie ooglopend is. Maar die het is 'n Mega Music, maar hy het baie welkom op Aardklop TV. Sê my, waar het jy aan hierdie naam gekom? Ons het laas ons het elke jaar so ons Aardklop en veral vinyls wat nou terug is verkoop nie en ek het gesit en dink aan 'n plaat, jy weet, aan 'n naam en ek kon nie. Maar ek dink toe dink ons net maar iets Mega Music, dit ry. Kom Kom ons kyk gou vinnig eers wat gaan in studio aan. I was you, I'd Wanna be me too. I'd wanna be Wanna be me. Ons staan hier by die kykNET verhoog en is amper tyd vir ons om te gaan. As jy daar agter my kyk, baie nuwe talent wat besig is om op te kom hier by Aardklop.